Ons het nou so 'n interessante Desember gehad van die vroue van Kersfees. As ek as ek kan vat so minuut net om jou terug te vat. Ons het begin by die geslagsregister van Jesus wat Matteus skryf. In en, en baie mense noem dit iets van die vergete geslagsregister. Dit is so lank boring een wat gaan oor die 14 geslagte en 14 geslagte en so en so. Maar in hierdie geslagsregister steek Matteus 'n paar vrouens weg wat wat onbeskryflike stories he en wat wat eintlik uitnodigings is na gewone normale gebroke stikkende mense om te sê bring jou lewe ook in die kersverhaal in. Jesus het vir jou ook are toe gekop. So da, da, van die eerste vrou was byvoorbeeld Tamar, nê? En ek dink jy onthou Tamar skoonpa was Juda, Abraham, Isak en Jakob en dan die seun Juda. Dit was haar skoonpa, ehm um, seuns wat sterf of 'n manne wat sterf met wie sy getroud is en dan Maksah op as 'n prostituut en, en raak swanger by Skoonpaan, kry hy tweeling, 'n aardhartseer verhaal. Volgende was Ragab, 'n uh, prostituut, nog 'n hoer, né? Maar Ragab wat uh, deur geloof gekies het om die verspieders weg te steek en deur dit is sy regverdig geag en 'n hele nuwe identiteit gekry. En sy trou met Salmon en hy kry 'n seun Boas en later trou Boas met Ruth, die Moabiet en die vloek van die moabite wat rit gebreek het en en hoe sy die ouma grootjie word van Dawid en en Isia in 'n hele storie van koning Dawid en die moabitiese vloek wat sy breek deur haar loyaliteit aan Skoonman hè haar harde werk op Boasa lande en die optel vir die koningare so maar 'n ware storie van vroue en natuurlik Kersdag of net by Kersfees gekyk na Maria die jong meisie wat daai groot gebed gebid het van Here my lewe is in u hand en mag u wil geskied in my lewe. En laat alles gebeur net soos wat u wil hê, presies soos wat u wil hê dit moet gebeur in my lewe. Wanneer ek en jy daai gebed bid, word Jesus oor en oorgebore. Daar was een vrou in die storie wat ons so oorgespring het um, om by Maria uit te kom. En dit was koning Dawid en in, uh, in uit sy huwelik uit is gebore Salemo van die vrou van Urija. Nou nou daai storie ken ons almal. David en Bathseba, né? Ons hou ook 'n storie. En net ek gaan hom maar weer vertel want dit is in die geslagregister en en net wat kan ek aan jou daaruit leer? En ek gaan probeer om om die angle bietjie anders te vertel van die vrou se hoogtepunt af. Ek bedoel die storie is al duisende male vertel van Dawid soo hoë punt af nê nee? die sterk magtige koning wat die onskuldige meisie uh verlei wat met met sy power en mag uh aantrek en dan word sy swanger met sy kind en dan word haar man vermoor en alles is die heeltyd sies Dawid sies Dawid sies Dawid dis dis amper iets van hierdie me too nê nee? kampanje van die magtige een wat die onskuldige een te nakom en alles maar kom ons vertel 'n bietjie die storie van Bathsheba se kant af. En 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 haar is hele hartseer verhaal hier binne en hoe sy ook en sy en Dawid moes closure kry en kon aan gaan. So so ons almal ken die storie. Dawid het nie saam met sy ander bevelvoeders oorlog toe gegaan en gaan beklei soos wat hulle moes doen nie. En hy het op sy dak geloop en hy het gesien daar bad 'n vrou, Batseba. Sy het gebad met seep, en dit was dit bad seep. Okay, maar in elk geval, so Batseba is daar en ehm um, Dawid sien haar en sies baie mooi vrou. Dadelik my vraag. Het al die vrouens op hulle dakke gebad? Het alle vrouens daai tye op hulle dakke gebad? Moes dit so gebeur? Ek bedoel, kon hy gepick and choose het van die dak af vir wie hy kyk? Uh was 'n opsies. Wie mooiste, wie sien mooi, wie sien mooi of Is hy regtig so onskuldig wat dit sy daar gesoek. En toe sy geroep word. Hoe koot sy nie wiersen gebied ek sê oor hy ek sy getroude vrou, hier's my man. Okay, daar's altyd 'n storie mense, nê, nee, ons almal weet, daar's altyd 'n storie. Langs deur die kort, uiteindelik, ja, die eerste by Dawid. En hier is hy swanger. En hy sê 'n man. En nou 'n man vertel sy nie. Sy so hou dit weg van hom af. En en weer 'n keer. Ek sê jy jy doen wat jy hou dit weg en vertel nie hoekom voel jy skuldig as jy dieel wat daar's 'n daar's da, 'n da, ander weergawe ook altyd in 'n storie nê. Daar's da, 'n ander hengel, da, da, daar's 'n ander beeld, daar's 'n ander prentjie ook in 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 Bathseba se geval. En hout sê hierdie kind binne na en 'n man word huis toe geroep maar sy sien hom nie, sy praat nie met hom nie en en hy gaan terug oorlog toe en Dawid vermoor hom. So nou is Dawid hegbreker en 'n moordenaar. En en die hele storie kom uit met Natani profeet en Dawid sê die ou wat dit gedoen het aan haar enkel skapie moet so gehanteer word. So Dawid kry sy pak. Hy kry sy skuld. En Dawid is in hierdie gemors, groot big time. Um en in 'n fochnomelik sien ons dat hierdie kind, kom ons noem dit liefdeskind, né, nee, ons moet seker 'n mooi woord vir hierdie goed. Liefdeskind. Hierdie liefdeskind sterf. En hier's by haar. Dadelik is my vraag. Aramabatsa Hebo hierdie ma se kind sterf. On, ons sien nie dat sy 'n kind by Uriah gehad het nie. Ons sien nie dat sy in die paleis ingetrek het met nog kinders nie. So dit lyk of dit haar enigste kind is. Haar eerste kind. Haar oudste, gebore, die eerste kind sterf. En en daai gedagtes van alles gaan die hele tyd oor Dawid, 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 Dawid. Arme Batsheba. Haar kind sterf en in sy kan gaan en na die Here toe gaan en sê hy ek is 'n victim in hierdie verhaal. Arme ek. Um dis Dawid, die vuil goed, die man in gesag, die man with power, die man that my abuse, die man het sy gesag misbruik. Die man, die koning het hierdie goed aan my gedoen. Ek se victim. Hoekom moet ek as ma 'n kind verloor? Maak dit sin vir jou? Kan kan ek nog dit? Ek wonder Uria het ook 'n ma na pa gehad, 'n boetie en 'n sussie dalk hoe het hulle teenoor die koning gevoel? En hulle koning, na wie hulle moes opkyk. Hulle hulle koning wat hulle land so veilig bewaar, hulle koning wat hulle die rigting moes gee vir Israel se toekoms. Hulle koning vermoor my kind. Die laaste tyd dink ek baie aan die die backstory van die Frans storie. En, en wat ek daardeur bedoel is, ons lees die voorste stories in die Bybel, maar ons Ons ander partye om dit, né? Nee? Daar's 'n ma, daar's 'n broer, daar's 'n familielid wat geraak word deur hierdie storie. Kom ek gee jou 'n voorbeeld. Ons almal ken die besetene van Gedara storie waar die man is vol demone en dan kom Jesus op die eiland en hy bevry hom en hierdie demone gaan in die varke in en 2000 varke val in die rivier. Daai varke behoort aan 'n boer. Kom ons gaan gou na daai boer se storie toe. Hy kom in die middag by die huis aan na werk sy vrou fòm vra vir hom. Hoe was jou dag? Hy sê ons hele boerdery is uitgewis. Hier het 'n man geland met 'n boot. In die volgende oomblik toe hol al ons varke, al ons spaargeld, al ons boerdery vir hoeveel jare het ons gewerk om 'n paar duisend varke bymekaar te maak. Alles af. Alles weg, alles dood. Hy, my, my, Ek dink net bietjie er daar's altyd iemand anders ter ook in die storie. En die Bybel skryf nie wyd genoeg nie. Ek bedoel, die die Bybel storie is 'n Jesus verhaal, 'n God verhaal en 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 hy kan nie altyd alles cover nie. So hier's Bathsheba. Sy het 'n paar boetie seën en wat ek alweë ag familie om haar. Hier's Uriah, hyte familie om hom. hom. Dawid tree op. Hy's 'n egbreeker, hy's 'n moordenaar en en dis 'n verskriklike storie. En daar seër en Batsheba verloor haar eie seun, haar oudste is ook dood in die verhaal. En my vraag is hoeveel sy en hoe praat sy met die Here en hoe praat sy met God? En okay, dan gaan die storie nou ons verder en Hy Troasaar en hulle kry nog 'n kind en sy naam is Salemo en dit is iets van God se geliefde en God se genade en en Salemo word later in hierdie geslagsregister ingebring en uit sy nageslag word Jesus gebore en dit is asof die storie, ho, dankie tog, 'n mooi einde kry nê. Nee. En ons almal ken hierdie Jesus verhaal in die Dawid verhaal en ek bly vas daarin sê hoe het Batseba ook gebid vir vergifnis? Russein ja, is ook dood. En sy kon begin en sê sy's 'n victim in die verhaal en dis nie fair nie. En ek dink hoe dieper sy introspeksie gedoen het, het sy ook begin sê: "Here, ek's jammer vir my rol in hierdie verhaal. Ek's jammer vir my rol in die dood van my man. Ek's jammer vir my rol in die dood van my kind. Ek's jammer vir hierdie owwerspel. Ek's jammer. Sy vat ook verantwoordelikheid vir alles wat hier gebeur het. Dis baie min dat net een iemand skuldig is in enige verhaal. Daar's altyd 'n mengelmoes van ons met mekaar. Ons, hulle praat ons van karma, ons effek op mekaar. Ek doen iets, ek maak jou seer. Jy klim in die kar en ry weg en skiepie stopstraat en gooi 'n zap vir 'n ou. Daai ou wat die zap kry, is kwaad en hy ry huis toe en hy vloek sy vrou. En eintlik was dit ek wat dit begin het en die arme vrou of die hond of die kat by die huis word geskop by 'n heel ander huis ver van my af. Daar is 'n sirkel van boosheid. En hier's waarby ek wil uitkom, hier aan die einde van 2018, daar het verskriklik baie boosheid in 2018 gebeur. En nie by alles was jy direk betrokke nie, maar ook nie by alles as jy 100% oskuld onskuldig nie. Dis 'n mengelmoes van 'n van 'n samelewing van selfsugtige mense wat op mekaar 'n effek het. Uh, mense wat die heeltyd wil my eie ek my my plesier my genot my lewe my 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 Dawid Batseba ons almal se storie en en net hierdie gedagtes is by my hoe neem jy afskeid van al hierdie goed hoe kom jy vry hoe kom jy by Salemo uit nuwe lewe nuwe begin nuwe jaar 2019 hoe kan die Kersfees verhaal my help om alles te begrawe In regte op mense vry te spreek en dit is die moeilikste ding in in die, in die werk wat ons doen in kerk, mense help, vergifnis, sielkunde, huwelik. Ek kom agter die moeilikste ding is nie om mekaar te vergewe nie. Die moeilikste ding is om self te vergewe en weer 'n keer. Ek wonder of Batsheba iewers met haarself moes praat en sê Batsheba vergewe myself. Ek wonder Dawid. Dawid vir homself sê ek vergewe myself. Nou en, en ons het ou né, daar was nog Absalom, 'n ander an seun van Dawid wat wou koning word in die plek van Salomo en Dawid verloor nog 'n kind en hoeveel keer moes Dawid seer kry houe kry en sê ek vergewe myself ek vergewe myself ek vergewe myself hoeveel keer moes Patseba nog ek vergewe myself hoeveel keer moet jy nog sê ek vergewe myself vir foute in 2018 ek vergewe myself vir dom keuses ek vergewe myself vir gedrag vir optredes um, ek weet ons is baie lief nê nee. Dawid te label as die eegbreker hy's ook 'n moordenaar <laughs> is moord nie nog erger as eegbreek nie maar dit is alles deel van sy storie nee. nê en hy moes homself oor en oor vergewe. Um ek dink aan Psalm 51. En ek wil dit net vinnig lees en ek gaan hom nie presies lees nie. Ek het sommer net so 'n stukkies opvat. Psalm 51 is Dawid se Psalm waar hy vra vir vergifnis met die Bathsheba geval en ek wonder hoeveel keer het sy vrou, Bathsheba ook hierdie Psalm gelees? En is dit ook haar gebed vir vergifnis. Um hy skryf: "Wees my genadig, vergewe my al my sonde. Vat my verkeerde dade wat baie is, ver van my al weg. Maak my vry van my sondes." Ek stel hier so diep te leer. Ek weet dat ek groot foute in die oë gemaak het. Ek kan nie ophou om daaraan te dink nie. My gewete pla my aan mekaar dag en nag. Ek was baie ongehoorsaam aan U. Vat asseblief al die verkeerde dinge wat ek gedoen het ver van my al weg, Here sien my weer as iemand wat niks verkeerd gedoen het nie. Vat alles wat sleg is uit my lewe uit. Moet my nie van u af wegstoot nie. U alleen kan die lewe weer vir my nuut maak. Wil jy nie dit jou gebed maak aan die einde van 2018 nie? Vat al my foute ver van my al weg. Moet my nie wegstoot nie, Here. Maak alles nuut. Geef vir my 'n Salemo in 2019. Geef my nuwe kanse, nuwe geleenthede, nuwe liefde. Here dit kom doen iets nuuts in my lewe. En nou is die vraag, hoe is al hierdie nuwe lewe moontlik? Deur daai geslagsregister wat by Jesus uitkom. Hy't gesterf vir jou en my foute. Hy't mens geword. Hy't al ons foute, die foute in die verlede, die foute in die toekoms, hy't al die foute op hom geneem en jy kan jouself vergewe as jy jou sonde gaan bely het. As jy soos ek sê Batseba ook verantwoordelikheid gevat het. As as jy jou seer en jou pyne en alles net altyd almal die skuld gee en sê dis alreeds dit en is dat en is die een is daai. Ey, ek het ook 'n rol gespeel in hierdie foute. Ek was ook my iewers tussenin in ingemeng uit my verlede, uit my kultuur, uit my huis, uit my opvoeding. Ek het ook 'n rol gespeel. Ek vat verantwoordelikheid en ek gaan bely my sonde en skuld van 2018 en deur Jesus se kruisdood stap ek die pad vorentoe 2019 in. En ek kry 'n Salemo. Nou nou die die ek kry 'n Salemo is weer 'n incredible storie mos op sy eie. Maar Salomo is in die geslagsregister van Jesus. Uh hy was nie 'n oil painting nie, nê? Ons sê Salomo, 1000 vroue wat te hoofpyn my maat oké wat was dit 300 en soveel byvroue en en Salmoed met ander afgode begin meng en Salomo se wysheid het toe nie meer so uitgedraai na wysheid toe nie dit was eintlik domgeit hoe hy met die afgode en al hierdie goed gespeel en geflirt het en goed so so jou uitdagings van 2019 begin mooi maar as jy dit ook nie mooi bestuur nie gaan jy weer kom by ek moet alweer my sonde bely. En en ek dink in my hart is dit seker die grootste boodskap vir myself oor en oor in my lewe. Ek moet my sonde oor en oor en oor bely. Um net om myself te vergewe, net om self vry aan te kan gaan en om baie keer nie dieselfde foute oor en oor te maak in my lewe nie. Jy sien as as die Batsiba verhaal nie diep tref nie as die Dawid verhaal nie diep tref nie as Salemo nie die lesse van ma en pa leer nie dan maak Salemo raaiself te foute dan is 2019 'n herhaling van 2018 en daarom moet ons regtig afskeid neem en vergewe en vryspreek hoe in Jesus net die kruis die prys is betaal die straf is daar Jesus het gesterf Jesus is die oudste seun wat gesterf het. Wie het gesterf in die David Batseba verhaal? Die oudste seun. Jesus is die oudste seun wat gesterf het vir my en jou sonde. En en hy het die skuld gedra. En jy kan 'n nuwe lewe begin. Jy kan oorbegin. Jy jy kan vry begin. So so kom ons sluit hierdie reeks af. Die vroue van Kersfees. Wys vir ons iets van het vat die volmaaktheid nie? Dit vat nie wetsgehoorsaamheid nie. Dit vat nie 'n prim en proper lewe nie, alhoewel al daai goed wonderlik is. Ek bedoel, dis net beter om sonder pyn deur die lewe te gaan. Het is dit beter om sonder foute deur die lewe te gaan? Dit is net beter om nie dom keuses en besluite te, te neem nie, maar hier is die realiteit. Die meeste van ons het foute. Die meeste van ons het dom besluite geneem. Die meeste van ons het seer. So die Tamar en die Ragab en die Rut en die Bathseba en die Maria stories is alles 'n uitnodiging vir kom met jou hele lewe net soos jy is na Jesus toe. En hy gee jou tweede kanse. So so wat van hierdie uitnodiging vir jou? Sluit 2018 af. Geed dit vir Jesus oor en oor en begin 2019 vergewe. Vry in Jesus kind van God 'n toekoms wat voor lê. Course Lester, now here's the next. Well, I've heard there was a secret chord that David played and it pleased the Lord, but you don't really care for music, do ya? Well, it goes like this, the fourth, the fifth, the minor fall and the major lift. The baffled king composing hallelujah. Well, your faith was strong, but you needed proof. You saw her bathing on the roof. Her beauty and the moonlight overthrew you. She tied you to her kitchen chair. She broke your throne and she cut your hair. And from your lips she drew the hallelujah. best it wasn't much I couldn't feel so I tried to touch I've told the truth I didn't come to fool you and even though it all went wrong I'll stand before the lord of song with nothing Ek wil saam met mense bid wat sê ek wil Dawid, Batsheba, ek wil afskeid neem, ek wil kla maak, ek wil toemaak en ek wil Salemo vorentoe gaan. Kom ons neem afskeid van 2018. Hemelse Vader, dankie vir Jesus, die Kersverhaal wat ons uitnooi om met ons hele lewe te kom. Die Tamar, die Ruth, die Ragab, die Batsheba, die Maria, die hele storie te kom en te sê hier's my lewe. En dankie dat U vergewe. Dawid se gebed. Here vergewe my. Ek, ek my sonde is dag en nag by my, my foute. Iets van iets van Bathsheba wat ook verantwoordelikheid moes vat in sy eienaal. Ek het ook seer gekry. Die oudste seun het gesterf. Jesus het gesterf vir almal se sonde. Dankie daarvoor. Dankie dat almal vir ons in 2019 'n Salomo kan hê. 'n Nuwe begin, 'n nuwe lewe, nuwe drome. Dankie daarvoor en ek bid dit nou vir soveel mense regoor ons land. Dankie daarvoor in Jesus naam.